Naand en welkom by die Weersentrum. Die naweek het ek self die pragtige blomme beleef in die Wes-Kaap en hier agter my is 'n paar foto's wat ek geneem het in die Wes-Kaapse Nasionale Park. Maar as ons kyk na die weer, het daar vandag 'n koue front beweeg oor die Wes-Kaap en daarom was dit heelwat koeler in die westelike dele met 'n paar druppels in plekke en teen vanmiddag se kant ook 'n donderstorm in die binneland van die Oos-Kaap. Vanaand en môreoggend is daar 'n klein kansie van reën in Kaapstad en omliggende gebiede, nog steeds reënbuie vir die kuslyn van die Oos-Kaap en donderstorms moontlik in die binneland vanaand. Maar môre sal daai reënbuie versprei allangs die kus tot in dele van KwaZulu-Natal met daai kanse van enkele donderbuie op die Hoëveld en die oostelike dele van Noordwes en die Vrystaat en 'n koeler dag in die weste. Op ons reënvalkaart kan ons sien die beste kans van reën is môre langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, net 'n 40% kans in die suidelike dele van Gauteng, 'n 20% kans in die noorde en ook 'n baie klein kansie van reën in Kaapstad. Dit bly warm in die binneland van KwaZulu-Natal môre met maksimum temperature net so onder 30 grade. Koel langs die kus, ons kan teen die middag se kant 'n paar donderstorms verwag en dan in die Oos-Kaap sal dit kouer wees met maksimum temperature so rondom 15 in die binneland, vroeg die oggend die reën, die res van die dag sal dit koel bly. Dit bly koel ook langs die suidkus met maksimum temperature onder 20 grade, 'n paar druppels die oggend in die binneland en Port Elizabeth, dieselfde vir Kaapstad vanaand en môreoggend vroeg 'n paar druppels, asook vir Hermanus, maar die res van die dag sal dit gedeeltelik bewolk en koel bly. Kouer môre in die Noord-Kaap met maksimum temperature net so rondom 20 grade, 14 in Sutherland. Son skyn in die meeste dele van die Vrystaat môre met enkele donderbuie moontlik in die ooste. Plek donderstorms ook in Noordwes, maar 'n sonskyn in die suide met 'n maksimum van 26 môre in Klerksdorp. Dit is gedeeltelik bewolk in die oostelike dele van Limpopo, maar sonskyn in die Laagveld, 32 môre in Phalaborwa. Ons kan ook 'n paar donderstorms verwag in plekke van Mpumalanga, koel op die Hoëveld, maar dit bly warm in die Laagveld, 33 in Skukuza. Ons het daai 40% kans van donderstorms môre in die suidelike dele van Gauteng, 'n skraal kans in Pretoria, bereik 27 grade. Mooi weer en warm in Namibië, sonskyn met 'n maksimum van 27 môre in Windhoek, gedeeltelik bewolk langs die kus, warm en droog in die noorde. Môre sal dit omtrent windstil wees in Kaapstad met 'n noordwestewind van 10 km/h, maar die wind is so klein bietjie sterker oor die binneland. En dan teen Woensdag kan ons 'n paar druppels verwag in die Laagveld en die noordelike dele van KwaZulu-Natal. Donderdag is daar 'n koue front wat nader beweeg en daarom kan ons reën verwag allangs die kuslyn. Dis al van my af, geniet jou aand.